Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Saterdag, kan jy glo dis die einde van Februarie. Maandag begin ons met ons Maartoordenkings. En ons is hier by die gedeelte in Jakobus wat hy sê, wys my jou geloof, wys my jou werke. Daai belangrike beginsel van geloof is nie net 'n emosie nie. Geloof is nie 'n gevoel nie. Geloof is nie net iets wat jy sê jy het nie. Hy sê dis 'n daad. Hoor wat sê hy? Jakobus 2 vers 14. Hy sê, my broers en susters, wat help dit as 'n mens sê jy het geloof, maar jou lewe wys dit nie? So geloof kan jou nie verlos nie. Mense, geloof red ons. Nee, ons almal weet dit. Uit genade is jy gered en is nie uit jouself nie, maar deur geloof het jy tot bekering gekom, nê? Nee, al daai skriffies wat ons ook quote oor ek glo, ek is 'n Christen, ek glo. En dan sê ons, ek hoef nie kerk toe te gaan nie. Ek hoef nie geld vir die armes te, ek hoef nie my tiende te betaal nie. Ek hoef nie elke dag Bybel te lees nie. En dan het ons al hierdie klomp goed wat ek nie hoef te doen om te sê ek gaan eendag hemel toe nie. Ek gaan hemel toe, want ek glo en ek word uit genade uitgered. Jakobus sê vir jou, hoe kan jy sê jy glo, maar ek sien nie die dade nie? En jammer daarvoor, maar ek moet dit sê en jy moet dit hoor. Wys jou lewe dat jy glo. Watter dade? Al jou dade. Jou woorde, wat jy doen met jou geld en jou tyd en jou liggaam en jou mond en waartoe jy gaan en wat jy jou kinders wys en leer, al jou dade moet wys dat jy glo. Al jou dade moet uit die woord uitkom. Jy sê, ag Andries, dis onmoontlik om so te leef. Nee, dit is nie. Duisende, miljoene mense reg oor die wêreld leef voluit wat hulle glo. Wys my jou dade, dan wys ek jou geloof. Wys my jou dade, dan wys ek jou jou geloof. En ek stem saam. Jy word uit geloof uit gered, want geloof gaan jou vat na beter dade toe, na 'n beter mens toe. Geloof gaan jou wys en leer hoe om beter, gehoorsamer aan God se woord te wees. Mens, hierdie woord is so eenvoudig, maar tog struikel ons so daaroor. Tog stry ons so daaroor. Tog is ons so argumenteer en sê, maar my dade en ek glo en jy kan nie sê ek glo nie, maar ek gaan nie Sondag kerk toe nie en ek gee nie tiende nie en ek doen. Mens, dis nie my woorde nie. Is skeer hom uit jou Bybel dat jy nie daarvan hou nie. Gaan oortuig die Here eendag as jy voor die poorte kom daarvan. Sê ek nie. Dis die Bybel. Dis Jesus, sy woorde aan jou en my. Wys my jou dade, dan wys ek jou jou geloof. Kom ons bid daarvoor. Laat ons dade, ons geloof in alignment sal wees. Dit moet gesenter wees, mens. Wat ek glo, wat ek dink, wat ek praat, wat ek leef, my dade, my hart, my verstand, my emosies, alles moet in 'n lyn kom. Dis wanneer ons regtig suksesvol is. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die challenge van Jakobus 2. Baie rowwe skrifte, baie mense struikel daaroor want dit is so hard, dit is so rof, maar is tog so eenvoudig. Wys my jou dade, dan wys ek jou jou geloof. Dankie Here dat U vra ons nie iets onmoontliks nie. U vra nie bonatuurlik nie, want U gee tog vir ons bonatuurlike krag om dit te doen. Maar Here, ons kan deur die genade en deur die liefde kan ons daders van die woord wees. Ons geloof en ons dade kan een wees. Dankie daarvoor Here, in Jesus naam. Amen. Sterkte met jou lewe, sterkte môre, ons eredienste. Ek hoop ons sien jou en stoei met die skrifte. Jou dade en jou geloof moet een wees. Goed gaan, sien jou weer. Trots geborg deur Evergreen Turf.